Goeiemôre, dit is Maandag die 29ste Junie. Vanoggend lees ons saam Genesis 24 vers 12. Abraham stuur sy slaaf om vir sy seun 'n vrou te gaan haal vir Isak. En dan is die slaaf half bekommerd, want wie gaan nou saam met hom kom na 'n vreemde land toe, na iemand toe wat hulle nie regtig ken nie, en ernstig bekommerd oor of gaan hy hierdie opdrag kan uitvoer. En dan wanneer hy kom by die dorp waar hy dink hy moet vra en kyk of hy hier 'n vrou vir Isak kan kry, dan bid hy. Vers 12. Hy het gesê: Here God van my heer Abraham, laat dit asseblief vandag vir my gebeur en bewys so troue liefde aan my heer Abraham. Ongelooflik dat hierdie man vir God bid, die God van Abraham. Hy weet dat God vir Abraham gelei het en voorsien het, dat God vir Abraham regtig sy gebede verhoor het, en daarom gaan hierdie man na God toe en maak hy staat op God se liefde en God se trou, op God se leiding ook vir hom in hierdie taak. Waartoe gaan ons wanneer ons take moet uitvoer wat vir ons partykeer onmoontlik lyk om te doen? Wat vir ons partykeer lyk of dit moeilik gaan wees, of dit nie sommer gaan regkom nie. Gaan ons ook na God toe? As ons sommer net dink aan die mense wat vir ons werk, as ons vir hulle iets sou vra, sou hulle ook na ons God toe gaan. As ons so getuies van God, dat ander sal bid vir die God wat aan wie ons behoort. Hemelse Vader, mag ons so getuies van U wees, in so verhouding met U leef, dat ander mense ook daarna sal smag om U te ken. Ja, dat ander mense sal bid en sê vir die God wat Pieter ken, vir die God wat Sari ken, vir die God wat Jan ken. Here, en mag ons hulle dan bekendstel aan U wat die Hemelse Vader is, aan Jesus Christus wat ons Here en Verlosser is. Dankie dat ons met ons daaglikse vrae en nood, vrese en krisisse na U toe kan kom. Ja, Here, ook met ons vreugdes en ons blydskap. Seën ons in hierdie nuwe week en mag ons elke dag bewus wees van U, elke dag getuig van U groot en goedheid. Ons bid in besonder vir ons land, Here, waar daar maar baie gerugte van onrus en ongelukkigheid is. Bring U vrede, U wat die groot geneesheer en die Almagtige is. Amen.